Goeiedag aan al die hartsmense en ek groet julle Saterdagmiddag die 24ste Januarie en ek het iets swaar op die hart wat ek moet deel. Ek glo nie die publiek besef werklik wat waaragtig waar aangaan daar buite met die bek en close hier nie. Ek dink ons lees 'n media beriggie en dan gaan ons maar net aan en nee, okay, dis okay. Mense, hier is 'n lelike ding wat afkom. Hier is regtig waar 'n lelike ding wat afkom met die bek en close hier. En ek het 'n bietjie gaan dieper krap, want 'n mens verstaan, ja, okay, dit is nou die beeste wat dit het. En ja, dit gaan nou seker maar 'n bietjie ons vleisprys beïnvloed. Hey, kom ek sê dit vir jou, mense. Daar is totale vleiskuddes. Ek praat van 4, 5000 beeste op 'n slag. Melkkuddes. Luister mooi, bek en klou is mos nou net vir 'n vleisbees. Hier is enige bees. Die melkindustrie is besig om te crash. Verstaan julle, begin julle snap wat is besig om af te kom? Jy weet, daar waar die politieke manne uitskree "Kill the boer", dan dink 'n mens dis altyd 'n geweer of om 'n boer te vermoor. Nee. Hierdie tipe goed waar daar nie bystand en hulp is in absolute diep bystand van die regering nie. So maak jy 'n boer dood. Verstaan jy? So maak jy 'n boer dood. Mense, ek sê weer, die melkkuddes is besig om te crash. Die vleisindustrie is besig om te crash. As die melkindustrie crash, al jou suiwelprodukte, jou yoghurt, jou kaas, dit gaan aan, dit gaan aan, dit gaan, daar is nie einde nie. Verstaan jy wat is op pad vir ons? Daar is boere. Ek het laasweek met 'n man gesels wat groot met die melkboere in die Vrystaat werk. Daar's een boer wat op een dag 150 beeste moes doodskiet. Hy moes dokterbehandeling kry. Kalmeer, die dokter moes kom inspuit het, want die boer was besig om te crack. Ek glo nie julle wil die video sien wat daar buite is nie, want social media gaan dit blok en die media gaan dit keer dat ons hier die waarheid sien wat daar buite aangaan nie. Die boere is besig om te bloei. Nou wil ek vir jou net iets sê as jy dit nie geweet het nie. Bek and closure het impak op die volgende diere. 'n Gesplete hoefdier. Hy kry bek and claw. So dis nie net beeste nie. Dit is bokke. Die totale wildindustrie in Suid-Afrika. Gaan tel 'n bietjie hoeveel bokke het gesplete hoewe daar. Die varkindustrie, varkvleis. Mense, ons boere is besig om te crash. As die boere crash, dan crash ons. Hierdie is 'n vieslike ding. Ek het beeldmateriaal en hartseer stories en die video gaan te lank word wat ek met julle graag wil deel. Ek wil hê van julle boere, julle my bel, stuur vir my beeldmateriaal. Ek wil 'n reeks oor hierdie goed maak. Ons moet begin saam staan, want ons boere bloei waaragtig. Mense, ons moet wakker raak. Ons moet begin beklei vir ons boere en die donners wat in beheer is, wat nie wil help nie en wat te laat wakker geskrik het. Hulle moet verantwoordelik gehou word. En dan word hulle verantwoordelik gehou, dan vra ek altyd, wat word van hulle? Wat gebeur met hulle? Ons sit met boere, honderde plase wat binnekort gaan crash en wat gaan duik. Goedheid en guns.